Goeiemorgen, het is goed om jullie te zien. Gewoon ek hoor een lang naweek preek ek vir myself en dan gaan allemaal met verlof. Ons Afrikaners weet hoe om onszelf ook te geniet en te ontspan. So baie dankie vir elkeen wat hier is en ek bemore sê vir allemaal wat ingeskakeld is. Ek vertrou regtig die Here het vanoggend vir ons een woord wat hy met ons wil deel. Maar voor ons begin, kom ons bid net saam. Nou dankie Vader vir die woord. En dankie, die woord is die waarheid. En die woord sal vaststaan, want Jesus, U is die lewende woord. En vanmorgen is ons hartsbegeerte, Heilige Gees, dat U die woord vir ons sal oopbreek, dat U ons sal lei in waarheid, en dat hierdie woord de ingang sal vind in ons harte, en dat ons het sal bewaar, en Vader, dat ons die lewe daaruit van sal put, om U te verheerlik in en deur ons levens, en so ook daarbuiten. Dankie dat U lief is vir ons en dat ons U voorreg het om vir U Abba Vader, Papa Vader te kan sê. Ons eer U vanmôre, Here, dat U bemoeienis maak met ons. Dankie Heilige Gees, dat U die een is wat hierdie woord levend maak. Dat het nie per letter gaan bly nie, maar dat hierdie woord die levende woord sal word in ons midde. Soos ons gesing het, kom werk wie U passie binnen in ons. Kom verteer als weg wat nie van U af is nie. Zodat Jesus en Jesus alleen in ons levens verheerlik word. Dis ons gebed en ons begeerte en ons vraag het in Jesus naam. Amen. Amper sluk ek iets hier in, net gaan we slikkie water vat. Wat so interessant is wat Gerard gesê het, ek wil aansluit daarby, ons is op die aarde om Jesus te verheerlik en sy koninkryk te bou. En van die begin van die wereld in Genesis 1, is een goeie plek om te begin, sê die Here, en God het die hemel en die aarde gemaak. En net daai stukkie kan ons stil by staan, wie het die aarde gemaak? God. God het die hemel en die aarde gemaak. So dit sit om dadelijk bo alles, bo allemaal. En ek wil sê, die woord sê dit en nou staan ons daarby. So God het die hemel en die aarde gemaakt, God is boor het, God is verhewe. Maar wat so wonderlik is, God maak die mens daarna. En ons ken die story van die skepping, want God het die begeerte om verhouding te hê met ons. God skaap vir Adam en Eva, en hy begin met hulle wandel. En ons sien, julle ken die sondeval en alles, maar wat ek julle na toe volvat vandag, is na Genesis 16, en Almien vergewe as jy nou weer goeikies hoor wat ek met die vrou ook gedeel het. Maar as jy die hele Bybel sê, wil ek graag eens met een stukkie lees in Genesis 16. Genesis 16, ek gaan van vers 1 lees en ons gaan so paar versies lees, tot by so vers 15. Ek lees vir ons, maar Sarai, die vrou van Abraham, het vir hom geen kinders gebaar nie, en sy het die Egyptiese slavin gehad met die naam van Hagar. En Sarai het vir Abraham gesê, jy weet, die Heer het my nie toegelaat om moeder te word nie. Gaan toch in by my slavin, miskien sal ek het haar gebou word. En Abraham het na Sarai geluister. Toe neem Sarai, die vrou van Abraham, Hagar, die Egyptiese haar slavin, nadat Abraham 10 jaar in die land Kanaan gewoon het. En gee haar aan haar man om sy vrou te wees. En hy het by Hagar ingegaan en sy het swanger geword. Maar toe sy sien dat sy swanger was, het haar meesteres verachtelik in haar oog geword. En Sarai sê vir Abraham, die onreg my aangedoen is op jou. Nou, ek dink dis een bietjie onregverdig, want sy het gesê moet ingaan. Maar in elk geval, ek self het my slavin in jou skoot gegee, en nou dat jy sien dat jy swanger is, het ek verachtelik in haar oog geword. Laat die Heere oordeel tussen my en jou. En Abraham antwoord Sarai, daar is jou slavin in jou hand, doen met haar soos het goed is in jou oog. Toe het Sarai haar slecht behandel, en sy het van haar weggevlug. En die engel van die Heere het haar by een fontein in die woestijn gevind, by die fontein op pad na Sur, skies toch, en gevra, Hagar, slavin van Sarai, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen? En sy antwoord, ek vlug van my meesteres Sarai al weg. Toe sê die engel van die Heere vir haar, gaan terug na jou meesteres en verneder jou onder haar hande. Verder sê die engel van die Heere vir haar,
ek sal jou nageslag grootliks vermeerder, sodat dit vanweer die menigte nie getel kan word nie. Ook sê die engel van die Here vir haar, kyk, jy is swanger en sal 'n seun baar, en jy moet hom Ismael noem, want die Here het jou in jou ellende verhoor. En hy sal 'n wilde esel van 'n mens wees, sy hand teen almal en almal sy hand teen hom, en hy sal teenoor al sy broers woon. Toe noem sy die Here, die naam van die Here wat met haar gespreek het, U is 'n God wat sien. Want sy het gesê, het ek hier ook gesien na hom wat my sien. Daarom noem hulle die put van Lagai Rooi. Dit lê daar tussen Kades en Beret. En toe sy een seun gebaar, maar ek lees hier die hele stukkie, want hier is soveel wonderlike dinge wat die Here moet deel met ons. Maar die skrif wat met my gepraat het, is vooral in vers 13, wat Hagar sê, U is 'n God wat sien. En vanmôre glo ek wat die Here vir ons sê, Hy is die God wat ons sien. En as ons kyk na hierdie verhaal, daar's baie goed in, ons kyk altyd na Sara en Abraham, en ons dink, voordat die Here vir gesê, daar kom 'n belofte, deur julle seun sal die nageslagte van die aarde geseën wees, en dan kyk ons altyd na die een kant van, ja, en toe werk hulle die belofte eintlik, om het so te stel. Het was bykie starig na hulle, bykie lang gevat voordat sy swanger raak, en toe sê sy vir Abraham, okay, hier is my slavin. Kry vir ons 'n nageslag. Maar ek wil die ander kant bring vandag, van Hagar. Hagar was die Egiptiese slavin, en in daardie tyd slavinne was die eiendom van die meesteres. Sy moet doen wat die vrou sê, want sy is onder haar. En Sara hier sê vir Hagar, gaan in by my man, want ek wil 'n nageslag hê, want dit kom nie deur my nie, so die belofte moet in vervulling gaan, miskien kom dit deur jou. En hier raak Hagar swanger, en Abraham soos 'n goeie man, gaan in en doen wat sy vrou vir hom sê by Hagar, en sy word swanger. En wat so interessant is, nadat sy swanger is, toe raak Sara hier kwaad, en sy sê, kyk wat het jy my aangedoen. Hierdie vrou by wie ingegaan het, sy verag my nou, omdat sy swanger is en ek nie. So nou is het op arme Hagar, en Hagar kan naar aan die skrif sê, Sarahi het haar so behandel, so sleg behandel, mistreated, sê die Engels, dat sy vlug, sy kan nie meer hou nie, en sy vlug die woestijn in. Nou is sy swanger, sy is verwagtend, en sy vlug die woestijn in. En wat moet sy maak, waartoe gaan sy? Ek dink, Hagar dalk gedink, joh, ek is nou veilig, ek is nou in die huis van Abraham, ek sien my slavin nie, ek dra die saad van Abraham, ek het nou deel in hierdie belofte wat God gesê het, ek is daarom nou verhef, uit my slavinskap, ek verwag nou die kind van die belofte dalk, en hier jaag Sarah ja uit, so die teleerstelling, die verwarring, en sy vlug die woestijn in, en sy sit daar in die woestijn, wat moet sy anders maak, en die woestijn was op pad na Egypte toe, en sy gaan sit daar, en hier verskyn die engel van die Here aan haar. En dis die eerste keer wat hulle aanteken dat die engel van die Here verskyn aan iemand, en dis die engel van die Here. Dis nie 'n engel nie, en dit wys na Elohim. So, dis die engel van die Here wat aan haar verskyn, en hy vra nogal vir haar, en ek wil dit net weer, dis die vraag. En die engel van die Here sê vir haar, Hagar, slavin van Sarai, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen? En ek dink nie die Here vra die vraag omdat hy nie weet nie, hy is alwetend. Maar hy vra, waar kom jy vandaan en waartoe gaan jy? En eintlik wil die Here vra, Hagar, wat doen jy? Wat is jou plan? Hoekom vlug jy? En dit klink vir ons so, ja, ek sou dit ook gedoen het. Maar hy is meer in hierdie vraag. Want daar is 'n plan met Hagar se lewe. En vir my en jou ook baie keer sal die Here ook vra, as jy deur 'n situasie gaan en jy doen jou eie ding, en dan sal die Here net baie maal sê, hoor hierso Rona, wat doen jy nou? Wat is jou plan hierso? Hy vra dit nie omdat hy nie weet nie, hy vra dit eintlik om vir my net te sê, en vir jou dalk, kyk na jou lewe, doen jy nog wat ek sê, of is jy besig om jou eie ding nou te werk? Wat maak jy, waarin gaan jy? In Hagar, sien vir die eerste keer, dat God haar raak sien. En dis my so amazing van die Here wat ons dien. Sy is 'n Egiptiese slavin. Weet julle wat so wonderlik,
Sy het heel waarschijnlijk gezien. Abraham het in die ogen, as jy gaan kyk in Genesis, het hy uitgegaan en die Here aanbid. So Hagar moes gezien het, hoe aanbid hulle hierdie God. Sy moes geweet het, daar is een God. Die God van Abraham, die God van Sarai. Sy moes het gezien het. En wat maak sy? Sy het gezien daar is een God, maar sy ken hom nie. En in haar toestand van nood, kom hier die Here, en hy staan stil by haar, hier by die fontein, en hy sê, Hagar, ek het jou raak gezien. En dit is my so amazing, die Here sien haar raak. En vir die eerste keer, hierdie Egyptiese slavin, wat gewoond is seker aan die afgode van Egypte, waar hy is, en wat nie praat nie, kom hier die God van Abraham, en hy openbaar hom aan haar, en hy sê, Hagar, ek sien jou raak, waar jy is, in die positie wat jy is. Jy voel dalk verontreg, want jy het maar net gedoen wat jy gesê is om te doen, en nou word jy weggejaag. En ons gaan hier goed dalk in die lewe, wat ons geen aandeel aan gehad het nie, en mense gooi goed op ons wat ons nie verdien nie. Dit gebeur met ons ook in ons lewe. En die Here wil vanmôre sê, ek sien jou raak, daar waar jy is, soos vir Hagar. Ek sien jou raak. En wat so fantastisch is, Hagar, sê, joh, hierdie God is God, want hy sien my. En ek kan hom sien, en hy openbaar hom na. En wat so awesome is, hy sê vir haar, gaan terug. Nou, ek denk ons dames, ek weet nou nie, maar ek ken ons dames wat nogal emotioneel is. As ons hier so ding gaan, en iemand het ons so weggejaag, en iemand sê vir jou, gaan terug en maak recht dan. Sê jy denk, no way, ek terug gaan. Dit is nie my skuld gewees nie. Sy het my weggejaag. Maar, as jy gaan kyk na die woord, dan sê jy sien, dat Hagar het haarself begin verhef. Toe sy swanger geraak het, toe dink sy, wow, dit is nou ek. Ek is die een. Ek dra die belofte. Dis ek. So, daar was so'n bietjie van 'n gesindheidsprobleem by Hagar ook, waar die Heer ook gesê het, gaan terug. Verneder jou, en gaan terug na jou slaaf van toe. En baie kere, as ons deur goed gaan, het ons nogal baie keer nodig om te sê, Here, as kies dat ek een gesindheid gehad het hierin, ek sal kies om myself te verneder en terug te gaan. En die Here gee vir Hagar 'n belofte. Sy gaan op 'n instruksie van die Here, hy sê net vir haar gaan terug. En sy gaan op 'n instruksie van die Here en sy eer om en sy gaan terug. En hy sê vir haar voor sy terug aan Hagar, ek gaan jou saad ook sien, Ismael, jy moet hom Ismael noem. Die Here het gehoor. En jy gaan, ek gaan hom ryklik sien. Ek gaan hom so sien, jy sal sy nageslag nie kan tel nie. En ons sien met Isaac, die sien van die belofte, hy het ook een groot nageslag gehad. Jy kon Lokkie tel nie. En die Here beloof vir haar, kyk, ek het jou raak gesien, want daai saad is ook die saad van Abraham. En kan jou indink, dis nou Vadersdag vandag, kan jy jou indink hoe het Abraham gevoel? Dis sy sien. Op 13-jarige ouderdom, soos ons later gaan sien, sê Sarah hier ook vir hom, hierdie sien kan nie saam met my sien groot word nie. En dis die sien van Abraham, en hy moet vir hom wegstuur. So dis nog iets om aan te dink, hoe Abraham moes voel, maar hy eer en die Here sê vir hom, Abraham, luister na jou vrou, en dan sal later dit sien, en hy doen wat sy sê. Want die belofte kan nie saam met die slavin eer nie. En dis maar wat die woord ook sê, en Galasiërs praat van die sien van die belofte en die sien van die slavin. So later wys die Here vir ons, wat is die doel daarachter? Ons verstaan nie altyd wat die Here nou doen nie. Baie keer in ons leven sal die Here net vir ons iets vra. En ons verstaan nie. Maar soos Hagar moet ons eindelijk leer om te sê, Here, okay, ek verstaan nie, maar omdat ek die gesien het, doen ek wat u vir my vra. En later sal jy sien, kom die belofte in vervulling, want die Here het 'n plan. Die Here doen nie net ietsie nie. Die engel van die Here wat by Hagar verskyn het, wil ek net vir julle lees wat sê hulle nou in 'n vertaling, is vir my so mooi uiteengesit, ek wil het graag net lees. There is a difference between an angel and the angel of the Lord. The angel of the Lord is the only angel appearing continually throughout the Old Testament, referring to himself as the Lord and God in the first person, while the other angels mentioned in the scripture reference to the Lord God as a hallowed third person, always humbling themselves and not accepting any type of glory. So ons sien, hierdie engel wat aan Hagar verskyn het, was die Here self wat aan Hagar verskyn het.
En ek wil net vir julle sê, geloof vereis eindelijk onvoorwaardelike gehoorsaamheid. Dis geloof, Hagar het net gegaan. Die Heer het gesê, gaan, en sy gaan terug. Sy het nie geweet, as hy daar kom, hoe gaan sy hanteer word nie, sy het nie geweet wat gaan aangaan nie, en wat so vir my nog dit een bykie verder vat. Hier bly sy vir 13 jaar weer terug in die huis van Sarah en Abraham. Die kind word grootgemaak, hulle is 'n gesin, dit gaan goed, en Abraham was 86, toe hy Ismael gehad het, so en daar het het al lang gelewe, dit was in die vleer van sy jare, en hierso word Sarah hier eindelijk zwanger, en hier kom Isaac, en toe was Abraham so 100 jaar oud, en toe Isaac gebore word, toe besluit Sarah hier, oké, okay, dis hier die seun van die belofte, en die Heer het my toch raak ook gesien, en sy stoot vir Sarah hier uit, en hy vir Hagar uit, en ek denk my jinne, Sarah, hier is die tweede keer nou, nou moet Hagar weer gaan, nou moet Hagar weer loop, en arme Hagar het ook seker gedink, joe, ons is nou een gesin, en my kind word groot in die huis, en sy pa en ek, hier moet ons nou weer gaan, en wat gebeur, en ek gaan sommer vir julle lees, in Genesis 21, vers 11, ons sien van 11 tot 14, ek gaan nou net die vers 11 lees, sê die Heere nou vir Sarah, ach, sê Sarah hier, vir Hagar, vat jou seun en gaan, maar dan kyk ek weer, toe dog ek, van nou vraag, Heere, hoekom moet hulle weer gaan, wat is nou die probleem? Die eerste keer het Hagar bykie gesindheid gehad, toen er Sarah hier, en al bykie van, ach, maar wat nou? Hier sien ek, Ismael het vir Isaac gespot, en julle kan verder gaan lees in Genesis, en verwijs het daarna, hy het dieselfde gesindheid gehad, wat sy ma gehad het, hy het so bykie, ons aan die Engelse attitude getrek, en toe hy ook nou so bykie dink, hy is nou die seun, toe sê Sarah hier, vir Abraham, nie die seun moet gaan, hy kan nie saam met my seun nie, en hier gaan hulle weer, en waar toe gaan sy, hier gaan nou Hagar met haar seun, en nou Abraham pak vir hulle, een watersakkie, en hy gee dit vir haar, en hy gee vir haar seun, en hier stap Hagar en haar seun weer naar die woestijn toe. En wat so, vir my so amazing is, sy stap weer in die woestijn in, en sy gaan sit daar, en hulle drink hulle waterkies, en toe die water nou klaar raak, die weet die vrou nou nie meer waan toe nie. Want waan toe, wat moet sy maak? Nou het sy die kind, sy het gedoog, alles gaan goed wees en reg wees, hier sit sy weer. En baie kere in ons levens, geer hier ons een belofte, en ons doen, en ons is gehoorzaam, en dan kom ons so hekkie in die pad. En dink ons, Jesus, Heere, wat nou? Hoekom nou hierdie? Hoekom nou weer die ding? Nou kom dit alweer. Maar om te besef, God's op pad met jou, dit beteken nie, alles gaan altyd net goed gaan nie. Maar God is in jou journey. Die Heere weet wat hy met jou doen. En om in sulke tye, net in gehoorzaamheid te bly, vast te staan in geloof, sê Heere, ek verstaan nie, maar ek gaan vertrou. En Hagar doen, sy stap na die woestijn toe, en sy sien na haar hand, oor, jy sien meer water in die sakkie nie, hy is leeg, al haar planne, al die manier hoe sy goed wil doen, want die voorsiening wat sy gehad het, die planne wat ons maak, het opgeraak, en sy besluit nie, hierdie kind vat sy, en die woordjie, sy sit hom onder een bos, so ver as wat die pijl kan skiet, nou, ek weet nie hoe ver skiet die pijl nie, maar dit moes sy eentjie gewees het, en sy gaan sit in die oorkant, want sy wil nie sien as die kind doodgaan nie, want sy weet, hulle het niks meer nie, en sy sit daar, en hier kom die engel van die Heere, en hy verskyn weer na, en ek wil dit vir julle graag lees, en toe die water in die sak op was, ek lees uit Genesis 21 vers 15, het sy die kind onder een van die bosse neergewerp, en geloop en op 'n afstand gaan sit so ver as 'n boog kan skiet, want sy het gesê, ek wil die dood van die kind nie aansien nie, en sy het op 'n afstand gaan sit en haar stem verhef en geween, toe hoor die Heere, God hoor jou, die stem van die seun, nie Hagar se nie, hy hoor nou die seun, en die engel van God het na Hagar geroep uit die hemel en haar gevra, wat is het met jou Hagar, wees nie bevrees nie, want God het na die stem van die seun geluister, op die plek waar hy is. Staan op, tel die seun op en hou hom vast met jou hand, want ek sal hom 'n groot nasie maak. Daarop het God haar oë geopen, en sy sien 'n put, is dit nie wonderlik nie,
En sy het geloop en die sak vol water gemaak en die seun laat drink. En dit is so awesome vir my. Ja, sy is op die einde van haarself, die kind gaan dood, daar was niks om hulle, sy het niks raak gesien nie. Sy het eie dinge probeer werk, niks voed, niks gebeur nie, niks werk nie. En nu kom die Here weer in aan, hy vra weer van, wat is nou die probleem? Wat gaan aan? Want die Here wil eindelijk herinner, ek het ons jou belofte gegee, ek gaan hierdie kind sien, ek gaan vir hom 'n groot nageslag maak, en nou gee jy sommer net op op die belofte. En baie keer as ons teestand kry, en ons ervaar woestyn, niks gebeur nie, niks breek deur nie, dan moet ons iets om oorgee. En is menslik, ek sê nou nie, maar in sulke tye is dit belangrik om vas te hou in die woord, wat het God gesê? Wat het God vir jou gesê? Hou vas daaraan. En die Here sê van, maar ek het die seun se geroep gehoor, alles gaan okay wees, en die Here open haar oë. En somtyds is ons so vasgevang in die lewe wat onder ons gebeur het in omstandighede, en dit trek ons fokus af van wat God sê, en dan sien ons nie meer wat God sien nie, ons sien het moeilikheid, amen, soos die ou mense altyd gesê. En as jy opstaan, dan verwag jy al die moeilikheid len wag vir jou voor jou, want jy is so ingestel op dit wat net om jou aangaan, dat jy nie meer tyd maak by God om te sien wat God sien nie, om tyd by hom te spandeer in die oggend, en sê, Here, wat sê u vir môre? Wat sê u vir my vir vandag? Vat jou fokus terug, dat die Here weer oë oopmaak, dat jy die put kan sien, en dit is so mooi, toe hy oë oopmaak, toe sien sy die fontein, en as die Here jou oë oopmaak, en jy spandeer weer tyd in sy teenwoordigheid, dan besef jy, hy is die fontein van lewende water, wat jou siel verkoek, en wat vir jou water gee as jy dors is, dan sien jy dit weer raak, skielik, sien jy weer, sodra jy in sy teenwoordigheid kom, want die Here is die een wat ons oë open, en die Here wys vir Hagar hierdie put, en sy maak die watersak vol, en weet jy, die Here is so getrou in sy belofte, en jy kan verder gaan lees daar, Ismael, die volk Ismael, waar die Ismaelite, hulle was boogskutters, hulle het boogskutters geword, hulle het gaan woon in die woestyn Paran, en die Here sê hulle teenoor hulle broers gaan woon. Nou die Here het wel gesê, gaan hulle wille Israel wees. En sy hand gaan teen mense wees, en mense sy hande sal teen hom wees. So, hy teenoor sy broers, en ek verstaan nie die teenoor, is dit nie die land aan die kant nie, maar hy was naby aan sy broers, is nie dat hy weggegooi was nie. God sy hand was nog steeds op Ismael. En as julle later gaan lees, selfs met die begrafnis van Abraham, toe was Isaac en Ismael saam om hom in die spelonk van Machpela te gaan begrawe. Hulle was saam. So dis nou nie dat hy, maar hy was 'n wille esel. Maar die Here was lief ook vir die wille esel. So, al stap jy, draai, jy doen dinge, maak nie saak waar jy is nie, God ontmoet jou daar. En wat die Here net vir my in hierdie deel wat ek vanoggend wil hê, jy moet hoor, wat jy vanoggend moet hoor, en dis my begeerte vir almal van ons, dat ons sal weet, God sien jou raak. Jy moet weet, God hoor jou, soos wat ons hier gesien het. Hy sien jou waar jy is. Jy is nie alleen daar nie. In dit wat jy is en doen, God sien jou daar raak. Hy ontmoet jou daar, hy los jou nie alleen nie. En as jy nie sien en jy weet nie meer nie, en jy vra hom, sal hy jou oë oopmaak en vir jou wysheid gee en jou wys, hierso, doen dit, doen dat. So ek wil net vir julle vanoggend aanmoedig om te sê, selfs in die Ou Testament, nog iemand wat ons gesien het, Elia, na die wonderwerk gebeur met die Baalprofete, kry swaar vir insinking. En hy lê onder die besembos en hy wil ook nie doodgaan. En hier kom die Here en hy stuur vir hom voorsiening. Sê, eet en drink, want ek het nog 'n plan met jou lewe. Hy sê, eintlik, jy moet kan nog aangaan vir so 40 dae kan gaan, en aangaan, want ek wil eers een vat. En daarna die Here hom grootliks gebruik. So, ek wil sê, wat jy vandag beleef, wat jy in jou lewe ervaar, ek ken nie jou situasie nie. Ek weet nie, as jy by die put gaan het goed, of as jy by die woestyn, is jy onder die bos, ek weet nie waar is jy nie, maar God weet, die Here ken jou hart, en hy sien jou raak, en jy moet eindelijk jou hand so op jou bors sit en sê, God sien my raak, jy moet het persoonlik maak, want God is 'n persoonlike God, en hy is 'n verhoudingsgod, en hy verhouding van die begin af, soos ons gesien het, met jou kom soek, selfs met Adam, toe hy wegraak, sê, Here, Adam, waar is jy, God kom soek ons altyd op, soos nou nog, God soek ons as sy kinders,
want hy is die God wat sing en hoor. En hy wil hê, jy moet soos Hagar, die God wat jou sien, begin sien. Dat jy jou gees as oop raak, dat jy die God sal sien, wat jou sien, en weet hy is vir jou, en nie teen jou nie. En as vier dinge uit dit wat ek hier uit gehaal het, wat die Heere net vir my klem opgeleid, en ek wil het graag vir julle lees, as ek het geskryf het. Onthou die beloftes van die Heere, wanneer dinge nie sin maak nie. Jy gaan seker tye kry. Vertrou God se plan vir jou lewe. Die Heere sal voorsien. Op sy tyd wel, wat vir ons partymal die uitdaging is, maar hy sal. Hou vas daaraan. Rus in God se teenwoordigheid. En moenie ophou om aan te gaan nie. Al maak dinge nie sin nie, beteken dit nie dat daar nie sin in is nie. In die Heere se teenwoordigheid kry jy perspektief, behou jou fokus op die Heere, en nie op dit wat jy nie verstaan nie. En daai sleutel wat ek vir julle wil los, is bly in verhouding met die Heere. Wat Johannes 15 sê, almal ken hom, ek is die wijnstok, Heere is die lote. As julle my bly, soos ek in julle bly, sal julle veel vrug dra. Dis die sleutel verhouding. Maar vanmorgen wil ek vir jou sê, my broertjie en sussie, waar jy ook al is, waar jy ook al is, roep die God aan, want hy sien en hoor. En ek wil hê, ons moet na een video kyk, dis een vrou wat het sing, maar dis vir my, ek het hierdie, toe hier met my hierdie ding praat, en ek sien hierdie video, toe besef ek net, wauw, dit vul so aan by wat ek eindelijk ervaar, Here, met ons graag wil deel. En ek wil hê, julle moet kyk, en jy gaan daar kan identificeer met sekere mense, wat die Here in die woord al gehelp het, en wat die situasies gegaan het. En ek wil hê, dit met jou bedien vanmorgen, dat jy sal weet, waar jy ook al is, God sien jou en hy wil jou help en hy is daar vir jou. Maar voor ons dit doen, kom ons bid net samen en dan gaan ons na dit kyk. Dankie Heere, dat ons vanmorgen daarop kan staan, dat u is een goeie vader. Dankie dat u nie afsydig is teenoor ons nie. Dankie al verstaan ons nie, u weet alles en u verstaan. U verstaan selfs ons emoties, u verstaan selfs as ons self nie verstaan nie. Maar dankie dat u ons nie los nie. U is die God wat sê, ek is. Ek is vir jou. Waar jy is en wat jy ook al is, ek is. Hou vas aan my. En vanmorgen wil ons sê, Heilige Gees, ons wil die indooi in ons levens. Elke situasie, waar ons onszelf ook al mag bevind, wil ons die indooi en sê, Heere, hier is ons. Ons sien u. Dankie dat u ons raak sien in ons situasie. En dat u, o Heilige Gees, ons kon bedien, dat u vir ons wysheid gee, wat ook al ons situasie is, ons wil vir u toestemming gee om te sê, kom en open ons oë, dat ons kan sien wat u vir ons het, en help ons Heilige Gees om te staan op die woord en vast te hou aan die beloftes, want u is een waarmaker van die woord. Dankie dat ons kan rus in die wete dat u is vir ons en nie teen ons nie. En ons prys u daarvoor, in die wonderlike naam van Jesus Christus.